Hallo en welkom by Farmspace. Ons is hier by Vaal 2026. Ons praat met Multigreen. Nou hulle is 'n maatskappy wat kunsmis meng vir jou. Hulle koop dit aan en nou bied hulle nog ekstra dienste ook. Hulle kom na jou plaas toe en hulle maak 'n pasgemaakte plan net vir jou en jou grond. Tian, hoe gaan dit? Nee, goed hè, Omilie. Goed, dankie. Goed, man. Tian, vertel ons bietjie. Multigreen, vir die wat nie weet nie, wat doen julle? Wat maak julle? Wat is julle bekend voor? Alright. Milie, baie dankie en dankie vir die geleentheid. Milie, ons is gestasioneer op Villiers, waar ons mengaanleg is. Ons het ook menger beskikbaar waar ons kan meng uit Durban uit. Maar hoofsaaklik hardloop ons van Villiers af. Ons kry ons roumateriale in tot op Villiers. Meng op Villiers. Dit wat die boer wil hê, kan ons vir hom enige mengsel maak. Ons het geregistreerde produkte natuurlik en dan ons groot ding is ons voorskrifmengsels. Ons het oor die laaste 3 jaar het ons oor die 4.500 verskillende voorskrifmengsels gemaak. Liewe ouers. Ons is op die korrelkant en op die vloeibare kant, so met daar kan ons die manne help. Ons het die volle Elim reeks, al hulle korrels wat hulle doen, wat ons vir die ouens in die mengsels kan inwerk, en dan ook die brandreeks op die blaarvoedingkant, selfs ook die vol medicine reeks aan die blaarvoedingskant, saam met spesialiteitsprodukte soos jou kaliumsulfate en al daai goedjies vir die wateroplosbaar doen ons ook. Nou, soos ek gesê het, julle meng ook. Kan ek as boer na julle toe kom en sê ek wil hierdie mengsel hê? Hoe werk dit as ek 'n spesifieke mengsel soek, 'n pasgemaakte mengsel soek? Wil jy, die ding is so, kyk, enige ou kan 'n mengsel maak en dis nie altyd wat 'n boer nodig het nie. So ons wil graag, ons het nie ons eie landboukundiges nie. Ons gaan ook nie ons eie landboukundiges kry nie. Ons werk met onafhanklike landboukundiges, sodat ons nie sekere produkte of sekere roumateriale kan bemark as 'n beter een nie. So ons wil eintlik werk met die landboukundiges wat die boer mee werk en waarmee hy gemaklik is, wat hulle pad met hom stap. Want die hele ding in ons hele landboubedryf en alles in die lewe gaan letterlik oor verhoudings. Verhoudings tussen mense en verhoudings ook soos in jou grond, in plante, alles. So 'n boer kan na my toe kom. Ek wil graag op die plaas kom. Ons wil nie telefoniese besigheid doen nie, so laat mens op die plaas kom by die boer, grondontledings kyk en 'n pasgemaakte mengsel maak vir dit wat sy grond nodig het, vir wat sy land nodig het en net vir hom om meer winsgewend te kan wees en om 'n pasgemaakte presiese mengsel 100% soos wat hy wil hê vir hom kan maak. Nou Tian, op julle mengkant, julle vloeibare kunsmis. Hoe werk dit? Kyk, dit is ook maar net ook roumateriale wat mens inmeng. Dit is maar soos 'n basies soos 'n koekresep wat mens gebruik. So jy het nou maar jou waters wat jy mee inmeng en jy maak jou vloeibare mengsels met dit wat al jou roumateriale, dit wat die ou wil nodig hê. Jy is bietjie beperk op die vloeibare kant. Op die korrelkant kan mens baie meer spesifiek vir ons nou presies gee wat jy wil gee, maar op die vloeibare kant kan mens ook tot dit wat jy tot jou beskikking het en dit wat jy mag doen, kan ons doen op die vloeibare kant ook. Nou, as ek dit reg het, julle gaan nie net op die plaas opdaag en vir die boer sy mengsel gee nie. Julle wil werklik waar daai verhouding kweek. Waar kom dit vandaan? Waar kom die verhoudingsbou aspek vandaan? Soos ek gesê het, Millie, hierdie hele lewe gaan oor verhoudings en ek meen ek moet 'n boer op die plaas kan hou met 'n regte mengsel en nie onnodige te veel kunsmis gee nie, en ek sê ook nie mense wil besigheid doen net om kunsmis te sny nie, dit is nie die ding nie. Maar die boere moet op die plaas bly en mense almal weet hoe taai is dit nou in die landboubedryf. Dit is moeilik, brandstofpryse wat rof is, graanpryse wat sleg is. So mense wil elke sent waar jy kan spaar, moet jy kan spaar met die regte mengsel, maar ook dat jy nie kan sny en waar jy moet kan optimaliseer met ordentlike opbrengste, nie dit kry wanneer jy 'n goeie prys kan kry nie. Nou Tian, julle sê julle bring dit in. Hoe kan 'n boer met julle in kontak kom? As ek 'n mengsel soek, moet ek na julle toe kom? Verkies julle dat julle op my plaas bymekaar kom? Hoe kom ek as boer in kontak met julle? Ja. Ek sal my nommer goeder sal ons nou alles opsit. Ek is die agent hier vir die Mpumalanga area. Ek wil graag op die plaas kom. Wil nie telefonies besigheid doen nie, want ek kan, ja, as ouens wil telefonies doen en hy het 'n mengsel, 'n 534 of whatever wat hy wil gebruik, kan ek vir hom 'n prys gee, dis 100%. Maar ek wil graag by die ou op die plaas kom en sit om 'n tafel en saam met hom gesels en kyk hoe kan ons die pad vorentoe vat met tussen bewerkingspraktyke en regte mengsels, alles wat hy nodig het, en kyk wat se diens ek vir hom kan lewer. Wil graag daar kom as hy by my gevat het om te help met sy planterkalibrasies, sy strooierkalibrasies en net om selfs om te kyk, al wil die ou nie eers vat nie, laat mens net ten minste by hom kan wees om te kyk of gebruik hy die regte mengsels. Verstaan? Ja. Is dit die regte mengsels om te gebruik? Ja, en laat ons net van daar af 'n voet in die deur kan kry en net 'n kans kan kry by elke ou op die plaas. So julle wil regtig waar daai, kan ek sê, golden solution wees vir 'n boer as dit kom by enigiets van kunsmis meng tot kunsmis in die grond sit. Het ek dit reg so? Dis 100% so. So ek wil graag eintlik 'n hele help om elke boer om nog 'n nommer op sy plaas te kan wees wat hy kan bel vir raad en om hom te help om sy boerdery te bestuur ook, van sy grondontledings af, sy bekalkings wat hy doen, sy kunsmis wat hy gee en van die oes wat hy afval ook. Dat mens kyk hoe mens die pad hand aan hand kan saamstap saam elke boer. Nou as ek nie in die omgewing boer waar julle is nie, maar ek kort daai kunsmis, hoe gaan ek te werk? Moet ek nou self 'n trok stuur? Het julle iemand wat dit aflaai? Hoe kry ek die produk op my plaas uit? Right, Melie, ons het 'n onafhanklike vervoermaatskappy wat ons gebruik, Steinweg Logistics. Hulle doen redelik baie van ons inkomende vervoer as ook uitgaande vervoer. Ons kan op die korrelkant kan ons aflaai met platbakke, met tautliners en dan aan die vloeibare kant het ons tankers wat ons mee aflaai. Nie waans met net tanks op nie, kompleet tankers. En dan kan die boere self by ons kom laai ook. So dit is die twee maniere hoe ons by die produk op die plaas kan kry. So julle is werklik waar daai pasgemaakte oplossing vir enigiets kunsmis. 100% net so. Tian, dankie baie. Asai, dankie, Melie. Right, dit was Tian van Multigreen. Soos wat hy gesê het, hulle is daai oplossing, daai verhouding wat jy soek as dit kom by kunsmis. Insetkostes wat so hoog is en skaarsheid van kunsmis wat 'n probleem raak, is hulle die oplossing vir jou. Vir meer inligting, linkie bo of hier onder of kom in kontak met Tian. Hy is regtig waar gretig om op julle plase uit te kom. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.